Goeiemôre op ou Kersoggend, al my mede-reisigers. Ons is nie net refugees op pad Amerika toe van Suid-Afrika af nie. Ons is ook reisigers op pad hemel toe uit hierdie lewe uit. Ek deel graag vanoggend 'n paar gedagtes uit die skatkis van die Evangelie van Johannes. En as daar nou 'n tema moet wees aan vanoggend se gedagtes, sou ek reken dis Jesus, die weg, die waarheid en die lewe. Hy is ten minste the reason for the season, reg? So ek het vanoggend 'n hele paar versies in Johannes bymekaar gesit wat deel met Jesus as die weg, die waarheid en die lewe, ons verlosser wat gekom het en waarom ons Kersfees herdenk. Ek lees graag vir ons uit Johannes 1 vers 1 tot 5 in die New International Version. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was with God in the beginning. Through him all things were made. Without him nothing was made that has been made. In him was life, and that life was the light of men. The light shines in the darkness, but the darkness has not understood it. Dan blaai ons na Johannes 3, vers 16 tot 21, die ou bekende versie. For God so loved the world that he gave his one and only Son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but to save the world through him. Whoever believes in him is not condemned, but whoever does not believe stands condemned already, because he has not believed in the name of God's one and only Son. This is the verdict. Light has come into the world, but men loved darkness instead of light, because their deeds were evil. Everyone who does evil hates the light, and will not come into the light for fear that his deeds will be exposed. But whoever lives by the truth comes into the light, so that it may be seen plainly that what he has been done through God. Dan het ons nog 'n gedeelte in Johannes 8, vers 31 tot 36 op dieselfde tema. To the Jews who had believed him, Jesus said, "If you hold to my teaching, you are really my disciples. Then you will know the truth, and the truth will set you free." They answered him, "We are Abraham's descendants and have never been slaves of anyone. How can you say that we will be set free?" Jesus replied, "I tell you the truth. Everyone who sins is a slave to sin. Now a slave has no permanent place in the family, but a son belongs to it forever. So if the Son sets you free, you will be free indeed." So daar's 'n goue draadjie wat deur al hierdie skriflesings loop. Jesus is voorwaar die weg, die waarheid en die lewe. Alles dui daarop. Johannes 10 vers 9 tot 11. I am the gate. Whoever enters through me will be saved. He will come in and go out and find pasture. The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that they may have life and have it to the full. Een van die ander vertalings sê, have life in abundance. En dis so pragtig.
I am the good shepherd, sê Jesus. The good shepherd lays down his life for the sheep. En die laaste gedeeltetjie vir vanoggend se tema, Johannes 14 vers 6. Jesus antwoord en sê, I am the way and the truth and the life. No one comes to the Father except through me. Ek deel graag 'n paar gedagtes wat ek sommer aangesit en dink het terwyl ek vanoggend herkou het aan Jesus as the reason for the season. Dis ou Kersdag en ons almal se harte en gees is rustig en ons gedenk hom. Jesus is die weg tot die ewige lewe. Maar terwyl ons op aarde is, maak hy ook 'n weg in elkeen van ons se lewens op 'n daaglikse basis. Veral wanneer ons die bekende aandurf, soos in ons almal se geval. Jesus is die waarheid. Daarom kan ons met vrymoedigheid in hom glo. Dit is sy identiteit. Ons kan vertroue hê dat ons onder sy beskerming is, solank ons op waarheid staan. Jesus het sy lewe afgelê sodat ons die ewige lewe kan hê. Maar terwyl ons nog hier op aarde is, gee hy ook betekenis aan ons fisiese lewens en sorg vir ons veiligheid en voorsien in al ons behoeftes. Ek wil graag vir ons 'n gebed doen op hierdie heilige oggend. Liewe Here Jesus, ons dank U vir hierdie wonderlike ou Kersdag. Ons gedenk U koms na die aarde en dank U vir U opoffering. Dankie dat U ons nie net kom leer het nie, maar ook kom wys het hoe U wil hê ons moet lewe. Help ons nietige mense om U voorbeeld na te streef, sodat U ons kan seën en voorspoedig maak. Vergewe ons elkeen asseblief ons sonde en help ons om mekaar te vergewe. Dankie vir U liefde vir ons. Ons het U ook lief. Amen. Geseënde Kersfees, vrede vir almal.